Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer, dit is jou land, dit is die plek, wat jou hart opmaak, hier sal jy boer. Welkom julle. Ons ateljee lyk weer anders en ons program is propvol nuus idees en inspirasie. Hier is 'n voorsmaakie. In hierdie episode van Nisboere, ons reis na Kalima Horned Heritage, waar die genetiese erfenis van Ankole beeste bewaar en verbeter word. Aquatropica is die resultaat van 'n doktersgraad in vissteeling en 'n voorliefde vir goudvisse en ander ornamentele visspesies. Theo Foster deel sy insigte oor die finansiële kant van die nisboerderybedryf. Hier's Corneille. Die Villa Palm is 'n droombestemming vir enige golfspeler. Angelique Skuman van die Sunshine Leisure Groep vertel ons meer. Welkom by The Villa Palms. Hierdie luukse wegbreekbestemming in Pretoria Oos is deel van ons Sunshine Leisure Groep se portefeulje. Kom kyk saam wat The Villa Palms so besonders maak. Die pragtige bestemming is geleë op die 16de gaatjie van die gesogte Woodhill landgoed. Gaste kan langs die swembad ontspan, die golfbaan geniet of die omliggende gebiede se restaurante, winkels en ontspanningsbestemmings verken. The Villa Palms spog met stylvolle suites en eerste klas geriewe. Vir meer inligting oor The Villa Palms en die res van ons portefeulje, besoek sunshineleisure.co.za. Dis regtig pragtig hier 'n uitstekende rede om altyd jou golfstokke in jou bakkie te hou. So gepraat van bakkies, moenie van ons groot kompetisie vergeet nie. Nisboere keer terug met 'n 10de seisoen en ons vier dit met 'n groot kompetisie. Daar's 'n JAC T6 2 liter CTI enkelkuier bakkie van bykans R300 000 op die spel vir die innoverendste nisboerdery idee. Stuur jou niskonsep via stemnota of selfie video voor 31 Julie. Besoek nisboere.co.za vir meer inligting. 'n Nisboerdery idee kan 'n verskil maak. So skryf in om daai JAC bakkie te wen. Hoe gouer jy hulle inskrywings instuur, hoe gouer kan ek so lank daarna kyk. Kalima Horned Heritage fokus op die bewaring en versterking van die Ankole beesteras se genetiese erfenis. Geniet hierdie bydrae. Ek weet eintlik nie hoe om vir 'n mens te verduidelik wat binne in my lyf gebeur het die eerste keer toe ek 'n Ankole sien in 2018 by Stad Game Breeders is 'n veiling in Bella Bella by Zabulani. Dis daar waar die vuurtjie aangesteek is vir die Ankole. Ek het in my lewe nog iets gesien wat so verskriklik mooi is nie. Eerstens die vel, baie mooi indrukwekkende horings, klein bouraam bees, maar wat 'n groot impak het, maar dit is nie iets wat vinnig is soos 'n Rolls-Royce nie. Kyk hoe mooi is dit nie. Dit is iets wat net hy hou aan groei hier binne in jou. Hy word net vir jou mooier en mooier met tyd. En ek sê toe vir my man, Frans, ons moet hierdie bees koop. En hy sê ek is nie 'n beesboer nie. Nou ja, vandag is hy 'n beesboer, maar hy doen aan die kommersiële kant doen hy beesboerdery. En ek is baie trots om te sê dat elke dier wat ek al aangeskaf het in terme van die Ankole is met my kapitaal gewees. Dis nie my man wat my gehelp het nie. Mense moet maar partykeer wanneer jy 'n vrou in die industrie is, dink almal altyd omdat jou man gehelp het. Dis hoekom jy suksesvol is, maar dit is nie waar nie. Ek en my span werk baie hard om ons naam in die Ankole bedryf te vestig. So dit is waar dit eintlik begin het. Jaar gespaar en toe my eerste 3 diere by Lumerie aangekoop wat Jacques Milan is van Stad Game Breeders. Ek hou daarvan om van mense aan te koop wat 'n goeie naam in die bedryf het en wat bereid is om met my hulle inligting te deel. Nou Jacques is vir my soos 'n mentor, net soos Dr. Mornay Delary vir my 'n mentor is. Van die hele Ankole bedryf het daai 2 mans vir my meer beteken en het my meer geleer oor die hele genetiese roete wat mens moet loop met 'n Ankole en daarvoor is ek verskriklik dankbaar. Ek het 'n baie sterk bemarkingsspan wat agter my staan wat buitekant jong buitekant die periferie dink van bemarking, so 'n bietjie anders daarna kyk as die normale Ankole boer. Dan het ek my seun wat saam met my boer wat 'n absolute voorreg om saam met my die Ankoles te teel. Hy kyk na die
na die veld, na die hoeveel lading is op die veld, hoeveel diere per kampie kan ons toelaat, die voeding, wanneer ek 'n bees het wat dragtig is, het daar 'n spesifieke voedingspakkie wat sy kry, wanneer die baba gebore is, 'n spesifieke voedingspakkie wat sy kry. En dan het ek natuurlik vir Natasha wat die genetiese guru is. Sy het sulke groot muscles. Haar genetiese agtergrond met betrekking tot my hele kudde is enorm. Ek meen sy ken tot die oupas se oupas se oupas. En sy kan ook vinnig vir my gesê wat se sperms is nog beskikbaar, wat se ovums is nog beskikbaar en in watter surrogate kan ek die embrio's oorplant. So dis 'n lekker, vars, jonk, energievolle groepie mense wat saam met my hierdie vuurtjie wat hier binnekant in my brand help voer. Dis belangrik om te kyk na die bloedlyne want inteling is 'n baie groot ding in enige dier. So om te kyk na die bloedlyne sodat daar nie baie van een genetika in 'n bloedlyn is nie, want daar is deformities wat gebeur sodra daar te veel is. So ons probeer so ver as moontlik diversiteit in ons kudde inbring. So dit is die grootste ding wat ons doen. Die voer wat ons gebruik op Kilima is vir ons aankollies. Ons gebruik Alzo voer. Vir ons aankollies, daar's 3 tipe voere. Daar's Kalfie Pro Max voer wat ons gebruik. Ons voer vir ons swanger koeie. Hulle is in een kamp gesit met hulle spesiale voer en dan het ons Bull Pro Max wat vir ons bulle is. Ons albei modelwerk is 'n groot seën van daarbo af. Ek is baie bevoorreg om saam met haar te werk. Ek geniet dit verskriklik baie om saam met haar te werk. 'n Ma en 'n seun verhouding is altyd spesiaal en ongelooflik. Jy weet daar's respek. Daar's baie vertroue. Ek dink dit maak dit ook makliker op die einde van die dag vir 'n besigheid. En om vorentoe te gaan, jy weet, ons probeer om self-sustainable te wees op die einde van die dag, volhoubaarheid te hê, goeie genetika te teel vorentoe. Net die beste van die beste op die einde van die dag. En ek dink dit is waartoe ons wil streef met integriteit, saam met dit hardloop met hand aan hand. Aankollies vir my is 'n vreeslike groot roeping in terme van nalatenskap en van bewaring. En dis vir my verskriklik belangrik. Die dag as ek nie meer op hierdie planeet is nie, dat ek 'n vingerafdruk van bou nie breek gelaat het nie. So is vir my verskriklik belangrik en ek dink nie ek gaan ophou daarmee nie. Ek dink ek sal nog verskeie sulke tipe projekte aanpak waar diere baie min in Suid-Afrika is en ek sal die OPU en die IVG prosesse gebruik om die dier te vermeerder in Suid-Afrika, omdat dit vir my voel of ek 'n klein rol vertolk in die bewaring van die genetika van so 'n spesifieke ras. Daarom het ek byvoorbeeld met die Cape Lab eers begin boer. Onbewus aan my was dit ek die enigste of die ram gekoop het wat die hoogste prys in Suid-Afrika ooit gekry het en nog nooit weer daarna herhaal is nie. Maar dit is 'n masjien van 'n ram. Sy naam is Storm. En toe het ek besluit ek gaan die IVG proses gebruik, die in vitro proses gebruik en ek gaan IPU's vat in Storm se sperms en ek het toe die embrio's ingeplant in Sanaanbokkies. Nou 'n Sanaanbokkie is 'n baie kleiner rasbokkie en dit lyk amper soos die Heidi bokkie, so spierwitbokkie met verskriklike groot eier en baie melk. So my 2 drielinge is gebore uit daai proses uit waar ek weer baanbreker werk gedoen het en ons 2 of 3 artikels daaroor geskryf en ek's baie trots daarop. Ek het dit nie gaan doen omdat niemand dit gedoen het nie. Ek het dit gedoen omdat ek dit graag wou bewaar en wou vermeerder. En ja, dis 'n fyn balans want nou het jy wild en jy het nou die Cape Lab eers en jy het nou die aankollies op die plaas. So eendag wanneer my groot skip land, gaan ek nog 'n plaas bykoop en dan sal ek 10-1 my Cape Labs en my aankollies skuif sodat ek net hier by die plaas met my wild kan boer wat ook baie naby aan my hart lê. Vir al my setsebeeste is ek baie lief vir. Aankollie beeste se uitdagings dink ek is nie uniek nie. Ek dink elke beesras boer het maar te doen met verskeie uitdagings, maar die horings is letterlik 'n uitdaging. Hulle is beautiful, maar wanneer jy hulle 'n hanteringsfasiliteit het en hulle maak so met hulle koppe, moet jy versigtig wees dat een van die horings jou nie dalk bykom nie. So daar's 'n klomp uitdagings, droogtes, siektes, oorstromings, brand, vuur,
al daai goed bly maar dieselfde, of jy nou met wildboer en of jy nou met Ankole boer, maar daai goed bly maar uitdagings wat aan jou deur klop van tyd tot tyd. As jy nie passie het vir wat jy doen nie, los. Jy mors jou tyd, jy mors ander mense se tyd, jy mors die Here se plan se tyd. Los dit dadelik. As dit jou nie verskriklik bang maak of baie opgewonde maak nie, los. Moenie massas goed koop nie. Koop die mooi goed. Koop kwaliteit diere. Begin met 1 of 2. Wees baie rustig met jouself. Jy hoef nie oornag die beste Ankole boerin of boer te wees nie. Dit vat tyd. Goeie goed vat tyd. Net hierna, ons besoek Aqua Tropica. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Welkom terug. Dis tyd vir Kruikuier op Teefontein. Antoinette deel een van die vele gebruike van malvablare. My geliefkoeste, of laat ek nou liewer so sê, een van my geliefkoeste plante, is die eenvoudige oudtydse malva. Julle ken hy een met die rooi blommetjies. En sy blaar ruik vir my so lekker. As ek die slag daartoe gaan en ek voel 'n bietjie senuweeagtig, sit ek sommer 'n blaar hier in vir lekker kalmte gevoelentes, maar dis nog nie waaroor ek nou wil praat nie. Hierdie eenvoudige malva wat in almal se tuine staan, wil ek nou vir julle vandag 'n ding vertel. Winter kom aan, en as die oorpyntyd kom, hier het ek nou 2 klein van hierdie malva blaartjies. Die een is bietjie klein, kom ons vat hierdie een. Dan vat jy nou, dan breek jy die stingeltjie agteraf, teen die blaar. En ek het hoeka hier in my regteroor drom het as kind gebars, so as daar iets is by my oor, dan is dit maar my regteroor. Dan sit jy hom in jou oor. En jy druk hom nou nie, dwars deur jou kop nie, al loop jy met hom so. En jy sal voel na so 'n rukkie as dit vir warm word en of hy jikkerig word, dan haal jy hom net so bietjie uit. Laat hy net bietjie asem kry. Wip weer. Wat ek maar gewoonlik doen as ek nou 'n seer oor het, dan slaap ek met hom so. En hy daai bietjie vochtigheid wat van die blaar af ingaan, en daai welriekende geur en daai ou druppeltjies wat so hier ingaan. Wat dit is, weet ek nie, maar ek weet. As ek in die aand gaan lê, begin gewoonlik hier by my nek, wat ek voel, lyk nou ek gaan 'n oor kry. Ek sit nie eens meer 'n hoedjie op nie. Ek sit my malva blaartjie in my oor, en dan ruik my oor ook nog lekker. Wie sou kan dink daar's soveel gebruike vir die malva? Dankie Antoinette. Aqua Tropica is die resultaat van 'n voorliefde vir goudvissies. Ons het gaan inloer. Ons het 'n besigheid begin wat eintlik 'n stokperdjie was, wat hande uitgeruk het, wat ons op hierdie stadium sover het dat ons op 3 sites werk. So ons boer met visse, goudvisse spesifiek, en ons is almal mal oor die visse. Chris is 'n visman. Ek dink hy's met 'n vis in die hand gebore. Ek boer al van 1990 af met vis. En ek het ook in 1986 my PhD gekry in voortplanting by vis. So alles is vis. Ek was by die staat gewees in die begin in die 80er jare. En van die 90s af tot 2010 was ek privaat sektor. En daar het ek deur baie geloop, van eetvis toe na ornamenteel. En van 2010 af tot 2023 was ek by die staat weer seevisse geteel. En van 2010 af tot nou het ek weer teruggegaan na my ou passie toe, die ornamentele vis. Gesondheid is 'n verskriklik belangrike aspek. Jy werk met 'n baie delikate visie wat ingeteel is. Ingeteel uit 'n oorspronklike goudvis wat heeltemal anders te lyk. Met die gevolg is hoe meer jy inteel, hoe meer is die immuniteit 'n probleem. So ons moet dit in ag neem as ons die vis teel. So ons gebruik baie spesiale kos om immuniteit te boost, veral in die broeiers en die kleintjies ook. Ons probeer ons damme, want ons boer met damme op pad booster toe, probeer ons die visse uit. En ons voordeel is, as jy 'n dam goed voorberei het en die dam se ekostelsel is stabiel, met ander woorde, alles wat daarin is, moet daarin wees vir 'n natuurlike stelsel. Dan sit ons eers so 'n klein babietjie visies in, en hulle groei dan van daar tot by so 5 cm en haal ons hulle uit om te verkoop.
Goudvis is as jy gaan Google, sal jy sien dat goudvis is die grootste verkoper in die wêreld as 'n ornamentele aquariumvis. En daar's redes daarvoor. Daar is heelwat goudvislyne wat baie mooi kleure het. En die kleur trek die mense aan. Dis 'n baie eenvoudige vis om aan te hou. Hy's nie so aktief soos baie ander vis nie. Party mense as hulle hiperaktief is, soek hulle ook 'n hiperaktiewe vis. Maar die mense wat 'n rustigheid wil hê, koop 'n goudvis want dit maak hulle ook rustig. So ek dink ons vul 'n nis daar ook. Ons help daarom ook ons goudviskopers om die vis te geniet en te ontspan. My raad vir iemand wat in hierdie lyn wil gaan van siervisse of ornamentele visse produseer, is hy is nie vasgevang net met goudvis nie, maar daar's baie ander lyne. Die ander visse, ander soorte, wat jy moet die prosesse verstaan. Jy moet die vis kan teel, jy moet sy siektes ken op 'n klein skaal. Jy kan lekker goeie huiswerk daarop doen. En as jy by die stadium kom dat jy nou jou kwalifikasies klaar het, jy wil 'n besigheid doen of selfs 'n sybesigheid, kan as 'n klein sybesigheid begin en miskien jou huidige inkomste oorskry en miskien kan jy daarin voltyds gaan. Maar moet dit nie alleen probeer doen as jy nie seker van jou saak is nie. Begin as 'n sybesigheid, dan kan dit 'n hoofbesigheid word. Net hierna, Corneille en Theo Forster gesels geldsaake. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Vandag gesels ons met ekonom Theo Forster wat Suid-Afrikaners inspireer met sy insigte oor finansies, sake en slim geldbestuur. En welkom ons vandag, Theo. Hallo Corneille. Theo, ja, ek het al baie gesels deur die jare en vandag oor nisboere spesifiek wat my baie na in die hart lê. Maar sommer so met die wegtrekpunt, nisboere vir iemand wat dit oorweeg as 'n opsie, is dit riskant? Dink jy dit kan lonend wees? Corneille, ek dink ons onderskat baie keer die rol van nisboere. Onthou dit is niks anders as 'n klein sakeonderneming wat gefokus is op 'n spesifieke produk. Ja. So vir my is altyd die eerste punt dis goed om te sê jy het 'n idee, daar's 'n nismark. Wat jy jouself moet afvra, is daar 'n mark in daai nis? Ja. Dit wil sê, kan jy 'n besigheid doen in daai mark? Ja. En dit is krities belangrik. Die tweede punt is, jy moet kennis hê. Ek sien te veel keer praat ouens van 'n idee of van 'n konsep of van 'n produk, maar hulle het nie regtig kennis nie. En as jy nie kennis het nie, gaan jy foute maak. Ja. En dan gaan dit net 'n kwessie van wat gaan jy betaal vir daai foute? Ja. En kan jy die fout bekostig? So, gewoonlik nie, ja. Gewoonlik veral as dit 'n eerste of 'n tweede geleentheid is, gewoonlik nie. So wanneer jy dit begin, dis uitstekend om 'n idee te hê, dis uitstekend om dit te begin, maar begin sodat as jy 'n fout maak, jy kan dit bekostig. En jy kan dit herstel en jy kan weer terugkom. En dan moet jy altyd waar mense die fout maak is, jy moet weet, waar's die kasregister? Waar's die til? Wie's die koper? Onthou, as jy kommersieel boer op skaal, weet jy, daar's 'n klomp ouens wat altyd die vrugte eet. Ouens wat die groente eet. Ouens wat die graan gaan eet. Ouens wat die vleis gaan eet. 'n nisproduk het jy nie daai groot til nie. Jy het nie daai betaalpunt nie. En jy moet gaan uitvind wie is daai betaalpunt en is daar genoeg koopkrag om dit vir jou sinvol te kan doen en jou produk te verkoop. Dis bewetende waantoe ons land op pad is, hoeveel mense in ons land, en ons is 'n redelike landbouland ook. En ek weet jy's baie betrokke gewees met Capitec Bank deur julle koffiekapitaal en ek het 'n boek gelees wat ek kon verstaan is hulle het 'n groot besigheid gebou deur na mense te kyk wat ander mense dalk op 'n stadium nie raak gesien het en uit baie bietjies hierdie massiewe kom ons sê bank gebou. Maar dink jy dieselfde kan geld in Suid-Afrika as jy kyk na nisboere en kleinboere waar baie massas van hulle ook kan begin 'n ekonomiese bydrae tot Suid-Afrika lewer? Verseker, Corneille, verseker. Kyk, onthou toe Capitec begin het, was die 4 groot banke reeds daar. Ja. Hulle was reeds dominerend en almal sou vir jou sê daai 4 groot banke domineer die hele mark. Jy kan nie begin met 'n mark en toe begin jy in 'n mark vir ouens wat nie regtig geld het nie. So jy begin 'n bank vir mense wat nie geld het nie. En vandag is hulle groter as meeste van die 4 banke. En die verskil is, hulle het gaan kyk waar daar 'n geleentheid is. Hulle het die sakemodel gebou binne daai geleentheid en toe het hulle hom uitgerol aggressief. So ek dink dieselfde gaan vir landbou. Ons het baie mense in Suid-Afrika wat almal eet en almal gebruik landbouprodukte en almal dra klere en almal is in die landbousektor op een of ander manier 2 of 3 keer 'n dag. En daar gaan altyd geleenthede wees in daai mark. Want jy weet jy die koopkrag. So die kuns gaan wees is vind iets waarvan jy baie hou. Want onthou jy kan nie 'n besigheid begin as jy nie self daaraan glo nie. Vind iets waarvan jy baie hou,
doen deeglike huiswerk oor of daar 'n mark is. Ja. En dan doen dit op 'n skaal dat as jy 'n fout maak, kan jy hom regmaak en jy kan weer gaan, regmaak en weer gaan. Want is bitter min ouens wat se eerste produk werk. Ongelukkig ja, maar dit is moedig nie dan nie. Dis die punt. Ek is nou die dag sit ek in 'n raadsaal en op die bord staan daar 104. Ja. En ek vra vir jou, hoekom is 104 dae? Ja. Daar. Toe sê hy ons het met 103 pogings het ons misluk. Die 104de poging was reg. Ja. So die ouens het 'n besigheid wat 103 keer misluk het. Ja. Die 104de keer het hy gewerk. Ja. En dis hoe besigheid gaan. Die feit dat 5 of 10 keer misluk. Jy het nie gefaal nie, jy het geleer. Jy het geleer wat werk nie. Ja. Jy moet net daai wanneer jy die fout maak, moet hy jou nie sink nie. Ja. Jy moet kan sê ek leer hieruit en waarheen gaan ek vorentoe. Maar ek dink daar's 'n baie groot toekoms in Suid-Afrika vir mense wat die energie het, die passie het om kreatief iets te doen wat werk. Ja. En daar's legio suksesverhale in die hele wêreld. Die waar sien jy nisboere in Suid-Afrika in vorentoe vir mense wat nou kyk en miskien of wil diversifiseer of iemand wat regtig net jy het hom vertel van mense wat 'n goeie lewe, al is dit 'n ma wat moet werk om 'n kind deur universiteit te kry. Sien jy, dink jy mense kan dit kan die geld maak uit 'n nisboerdery uit? Verseker, as jy jou huiswerk doen, jy het passie en jy's bereid om foute te maak. Daar's geen kwessie, daar is legio geleenthede om nie net vir jou gesin te sorg nie, maar om surplus kapitaal te bou sodat jy kinders universiteit toe kan stuur, dat jy 'n beter toekoms kan bou. En ek dink dit gaan meer oor wat in jou kop aangaan as oor wat in die land aangaan. Onthou, dit gee nie om hoe sleg dit gaan in die ekonomie. Daar's altyd ouens wat suksesvol gaan wees. Dit gee nie om hoe swaar dit gaan daar buite. Daar's altyd ouens wat suksesvol gaan wees. Onassis, die skeepbouer, het altyd gesê, jy bou nie 'n skip om in die hawe te staan nie. Jy bou 'n skip om in stormweer te gaan seil. En dis die punt. Dit gaan nooit gemaklik gaan nie. Moenie wag vir een dag as dit lekker gaan nie. Dit gaan nie gebeur nie. Fokus op wat jy kan bestuur. Neem daai risiko, maar neem die risiko sodat jy kan herstel as jy 'n fout maak, dat dit 'n leerproses is. En ja, ek dink dis wonderlik as jy my oorvra, ek dink om jou eie besigheid, jou eie waarde te skep, daar's 'n ander waarde daarin ook. Dis 'n waarde van wie jy is, wat jy is, iets bereik, selfvertroue, dis wonderlik. Die verskriklik dankie weer eens vir al hierdie inset-idees. Ons hardloop ongelukkige tyd, maar miskien sien ons mekaar binnekort weer. Corneille, baie dankie en ek moet julle gelukwens vir wat julle doen. Ek dink jy onderskat baie keer julle bydrae. Nee, baie dankie. Tot sins dit volgende week hier by die Villa Palms. Van my kant af, ondersteun daai nisboer. Ondersteun die persoon wat 'n lewe maak uit iets kreatief, 'n produk of 'n diens. Ondersteun hulle gerus. Mooi loop van my kant af. Volgende week in Nisboere. Mpenyati Koffie is bewys dat 'n passie vir boerdery en 'n handvol koffiesade kan groei tot 'n floreerende koffiebesigheid. Daarna besoek ons 'n Protea plaas. In die ateljee gesels Corneille met Mayan Subrain. Moet dit nie misloop nie. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit.